Maar net so is dit waar in ons eie lewens, is dit nie so nie. Vriendelike mense trek mense aan. Niemand hou daarvan om in die teenwoordigheid van 'n suurknol te wees nie. Is dit nie so nie? Inteendeel, ons vermy mense wat nors en onvriendelik en ongier is, nê? Die teenoor vriendelikheid is vrug van die gees, natuurlik daar nog 'n paar dinge wat daar teenoor staan, nê? Vulgêre gedrag, platvloers te wees, rof te wees of verspot te wees. Ja, dit is so. Daardie gedrag stoot mense af. En God is 'n mense God. God is lief vir mense en God wil graag mense nader trek na hom toe. Daarom hierdie deeg van die vrug van die gees, vriendelikheid, want God wil graag hê dat ons lewens soos 'n magneet moet wees. As ons in 'n plek in beweeg en as ons in 'n werksplek is of waar ook al ons onsself bevind, is dit hierdie deeg wat mense se harte gaan oopmaak en vir ons 'n geleentheid gaan gee om in hulle lewens op die een of ander stadium te kan inspreek. Ja, ek dink dis wat Jesus bedoel het, hy gesê het in Matteus 5:16, laat julle lig so skyn voor die mense, dat hulle julle goeie werke kan sien en julle Vader wat in die hemel is, verheerlik kan word. Daardie werke is die vrug van die gees. Ja, goedheid, is goed dat ons diens van barmhartigheid doen en dat ons vir die wêreld wys waarmee die kerk besig is. Dis tog 'n getuienis vir die wêreld daar buite. Maar wanneer ons vriendelik is, wanneer ons die vrug van die gees teenoor mense demonstreer, ja, dis wanneer die wêreld kan sien dat Christus in ons leef en God verheerlik kan word.